Dit is 'n Saterdagmiddag en dit is rugby. So ons is hier by die Koekemoers. Daar's een. Ag, gaan Miller mis hy net die home video. Ons gaan nou gesellig raak, die vuurtjie aansteek. Lente jump 'n bietjie op die trampolien. En daar lê ek en Marnus se skopfietsies. Dis wat ons op naweke doen om ons mee besig te hou. Die laities love vir Lente. Yeah! Jan is vinnig. Daar is ons langste vriend John of Juan. Juan. Juan Diedriks. En daar binne is ons slimste vriend Marnus Kokemoer. Ek wys julle 'n bietjie waar is die dames. Die dames drink champagne. Elrie. Dis babietjie. Sê hallo oom. O, Eike. Ah, oh, oogies is mooi oop. Kyk hoe smile sy. Hierdie smiley, hè? Hierdie. Sy is sy kindjie. Lente, wat maak jy? Wat wil jy, Lente? Nou 'n koekie. As hy die Bokke speel teen Italië. Dinge lyk goed. Willie Leroux is op 100 caps. Platters is uit. Dis maar vrieskas in die garage. Dankie. Voorspelling vir die game, John? Bokke met 20 punte. Jo, Marnus, Bokke met 50. Ja. Anet, voorspellings vir die game? 45-30. Okay. Not too bad. Nou, sy kan nog lang. Nee, nee, ek is met haar kyk. Maar jy kan nou dit kan uit dit is net so baie kinders in 'n huis. Maar dit is vir my so mooi. Dit is vir my so lekker soos gister toe ek by die huis aankom, toe stap Marie en Samuel en almal so dis soos dis vier toddlers en twee babietjies. Dis eintlik so mooi. Mooi julle, trek ons in die Oh, ja, ja. Terug, lekker daai op sy hou vas. Ons trek hom nooit. Hoe het hulle daai Ja, die ringetjies sny vas en lê lekker daar. Het jy die ringetjies? Hoe lyk dit? Ja, sy sal nou Trek hom. Ja. En dan bring jy hande weer terug nader aan mekaar. Good man. Hy het sy momentum verloor, dis wat gebeur het. Maar Lente, dit is baie mans voel na 8. Ja, PE kan nogals lekker gees hê. Jy weet jy, dis ons almal is. Kom maar 3, kom maar 3, kom maar 3, kom maar 3. Daai was goed. Yes, please. Baie vinnig aan. Well Mooi, done. Bokke. Well done. Baie mense. Kom ons kyk wat gaan hier buite. Wat gaan hier buite? Seker lekker jolly. Kinders. Lente is hier om die chipbak te ry. Vuurtjie is aan die gang, nee. Hierdie is vir die groot mense. Maar Moenie daar lê nie, lê op die middel van die mat. Wat maak julle toe, Jim? Maar net die agteruitloop plaas. Die agteruitloop het totaal game. Dus ek wil hê mens moet laat jou ouers ook agteruitloop. Ja, my pa het Hy wys hulle my gemaak agteruit. Ja, hy wys my soos jou ouers kan in die straat gaan agteruitloop, maar hy sê soos jy moet maak dat die een ouer kyk vorentoe en die ander agtertoe. Het jy nie iets van? So hulle hou mekaar so vas. Ja. Die ene loop agtertoe, die een loop vorentoe so net. Ja, so goed weer. Sodat hulle nie val nie. Ek kan voel hoe beter my knie voel as ek vir 5 minute. En dis baie harde werk. Dit gaan brand. Maar dit jou knie voel net beter. Ek was altyd soos ek En jou dink ek is bang glutes, dit lyk jou weer. glutes raak sterk. O, agter. Jou glutes. Ja. Goed, soos ek, maar party gyms het, maar as jy soos 'n imagine jy trek 'n slee, jy weet, soos as jy ding trek, daai is dit daai weird oefening. Maar ek persoonlik dink die slegste ding vir knie is die masjiene. Moet nie, want dit is onnatuurlike weight op jou knie. Dis nou maar wat ek, want dis wat ek beleef het van hoe my knie seer geraak het. Soos ek doen alles own body weight of ja. Nou, obviously hang dit af wat fout met jou knie is. Nie almal se probleem is dieselfde. Ja, So ek wil net eers nog gaan dat hy check wat is die Maar want as probleem. jy 'n skeer het, dan moet jy dit laat reg. Ek is reg, buddy. So ek het 'n skeer gehad. So ek dink ek het weer skeer. Very good. Maar ek dink is al kraak. Very good, very nice. Hierdie is vir die Botha familie home videos. Die vleisie lyk soos die vleisie moet lyk. Op hierdie. Hulle sê dit is staf. So jy Jy het moet by Spar gekom. Woolies. O, dis baie lekker. So lekker sag. Baie lekker, John. Early Christmas. Juan. Christmas in July. Ja, dis nogal soos 'n Kersfees tipe eet, hè.